Dawid skryf 'n Psalm, Psalm 136, waarin hy deeltyd sê: "Loof die Here, want aan sy liefde is daar geen einde nie. Loof die Here, want aan sy liefde is daar geen einde nie." As jy hierdie woorde gaan Google, of sommer net gaan kyk op jou Bybel se search plek, "Loof die Here, want aan sy liefde is daar geen einde nie," dan gaan jy verbaas wees hoeveel tekste haal dit aan. Loof die Here, want aan sy liefde is daar geen einde nie. Wanneer laas het jy die Here geloof? Wanneer laas het jy werklik waar in aanbidding ingegaan en die Here geloof? Jy weet, Dawid, wat hierdie digter is en hierdie mooi dinge skryf van "Loof die Here, want aan sy liefde is daar geen einde nie," is dieselfde Dawid wat voor die ark dans, sing, juig en eintlik te kere gaan. Ons kan amper sê hy is uit sy vel uit bly om die Here te kan dien. Maar ons het baie keer, veral in ons Afrikaanse tradisie, het ons hierdie idee dat om die Here te loof is 'n prim en proper ding. Ek moet dit gewyd doen en ek mag nie uiting gee daaraan nie. So ons sal staan, hande saamgevou en sonder emosie sing, "Loof die Here, want hy is goed." Maar wanneer Dawid dit skryf en wanneer hy dans en al daai dinge, dan dink hy nie aan 'n gewyde manier nie. Hy loof die Here met alles in hom. En ek wonder of die Here nie dit ook van ons verwag nie. Verwag die Here nie van my en van jou om vir hom te wys hoe bly ons is oor hom nie? Om vir hom te wys ons wil hom regtig loof. Vanaand was ek by my kerk se band practice, waar ons oefen om Sondag aand die diens te kan lei. En terwyl ek besig is om een van die liedjies te lei, een van die aanbiddingsliedjies, tref dit my: Werner, jy het so lank laas regtig die Here geloof. Jy sing die woorde en jy gaan deur die akkoorde en deur die wysie, maar jou emosies toon dit nie. En daar en dan wil my hart breek, want ek dink daar's soveel mense wat nog nooit die voorreg gehad het om die Here te loof nie. Vanaand het die Here my eintlik weer vir my kom vasvat en gesê: "My kind, loof my. Want aan my liefde is daar geen einde nie." En daarom wil ek jou ook uitdaag en sê, gaan loof die Here. Want aan sy liefde is daar geen einde.